Hallo maatjies, jy vraag nog een bykie vandag met die getallelijn werk. Kan jy onthou wat is die getallelijn? So dit is een lijntje wat gaan van 0 tot bij een sekere nummer, maak jy saak nie, hierdie is 13, maar hy begin bij 0 en dan elke sprong, elke keer wat jy spring, is dit 1. So hy spring 1 keer, dan is dit 1, dan spring hy weer keer, dan is dit 2, dan spring hy weer keer, dan is dit 3, 4, so gaan hy spring die lijntje elke keer. En ons is bezig met nummer 7. So, juffrou het 7 jelly tots op mekaar gestapel. So nou, as ek van die 7 jelly tots, kom eens kyk gauw, ek vat 2 weg. Hoeveel bly oor? 1, 2, 3, 4, 5. So ek het nou 2 keer 2 afgehaal, so ek spring 2 keer. 1, 2, nou is ek op 5. So nou, moet ek my jelly tots op 5 gaan pak. By nummer 5. Kan jy dit sien? Want ek het 2 weggevat, toe moes ek 2 keer spring. Kan jy onthou, as ek minder het, as ek wegvat, dan spring ek daai kant toe. So minder spring ek die kant toe. En as ek meer kry, spring ek rechts daai kant toe. Goed. Toe eet ek nog een jelly tot, want dit was so lekker. Hierdie is allemaal wat ek geëet het. Hierdie is wat oorblij. Nou het ek 1 weggevat, ek moet 1 keer spring tot by 4. Kom ons kyk of ons 4 het. 1, 2, 3, 4. Ja, so pak hulle gauw op 4. Daar is sy. Nou het ek 4 jelly tots, maar ek wil hulle hou vanmorgen, want ek is nou soet, ek wil nie nog soeties eet nie. Toe kom daar een maatjie wat vir my sê, hallo, ek wil vir jou nog 2 jelly tots bygee, en die maatjie bring vir my 2 jelly tots by. Nou gaan ek 2 by kry. So nou spring ek weer daai kant toe. Ek spring weer rechts. 5, 6. Kom ons tel of ons 6 het. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, goed. Kom ons gaan pak hulle op 6. Baie mooi. So maatjies, as jy jelly tots by kry, dan het jy meer mos. As jy meer het, gaan jy rechts, gaan jy die kant toe. As jy minder het, gaan jy links, die kant toe. Goed, toe was jy baie gaaf en jou een maatjie was bietjie hartseer, toe gee jy vir haar 3 jelly tots. So, ons gaan 3 wegvat en ons gaan 3 keer spring. Ons is daar, kom ons spring 3 keer. 1, 2, 3. Waar is ek nou? By 3 en het ek 3 oor? 1, 2, 3. Ja, so kom ons pak gaan my 3, daar by 3. Toe kom die stoute kat voorbij en hy eet een van my jelly tots. Kan jylle glo? So 1 wegvat, so 1 keer die kant toe spring, is ek by. 2, het ek 2 jelly tots? 1, 2, ja. En toe, ek het een papegaai, en die papegaai besluit, hy wil my jelly tots steel, en hy steel my laaste 2. So 2 wegvat, ek spring 2 keer, 1, 2. 2, dan het ek 0. En 0 is niks. Dan het ek niks mee oor nie. Goed. Ok, maatjies, en nou gaan ek die jelly tot so pak, langs mekaar pak. Onthou julle hoe ons 7 moet pak. Ons pak hulle in 2's. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nou, onthou, baie belangrik, as jy byvoeg, as jy meer kry, spring jy rechts. As jy wegvat en het raak minder, spring jy hierdie kant toe, links, daar sê. Nou is my 7 jelly tots daar. Nou moet ek het deel tussen 2 maatjies. Goed, kom ons kyk gauw of ons het kan deel. 1 vir jou, 1 vir my. 1 vir jou, 1 vir my. 1 vir jou, 1 vir my. O, gitsie. Nou is daar 1 oor. So jy kry 3, ek kry 3, en dan is 1 oor. Nou kom ons pak hulle weer, so, en kyk ons, hoe kom dit gebeur? So, 7 is een getallekie wat oneegalig is. Dit beteken, as ek 7 moet opdeel, tussen 2 maatjies, dan kan ek nie, want 1 maatjie gaan 3 kry, 'n ander maatjie gaan 3 kry, maar dan gaan 1 oorblij.
Goed. Kom ons steek gedeen weg vir 'n oomblik. Kom ons maak of daar 6 jelly dots was. Kom ons kyk of 6 kan deel tussen 2 maatjies. Een eers vir jou, een vir jou, een vir my. Een vir jou, een vir my. Een vir jou, een vir my. So 6 jelly dots kan ek maklik opdeel tussen 2 maatjies. So dis 'n egalige nommer. Maar 7 jelly dots kon ek nie deel nie, het daar een oorgebly. Dis 'n onegalige nommer. Goed. So, belangrik om te onthou, 'n egalige nommer is 'n nommer wat 'n getalletjie wat jy kan deel tussen 2 maatjies. Ons praat tussen 2 maatjies, né? En 'n onegalige getal is 'n getalletjie, 'n nommertjie wat jy nie kan deel tussen 2 maatjies nie. Daar gaan altyd 1 oorbly. Goed, juffrou gaan gaan kyk. Kom ons vat 3. Ons steek hierdie 4 weg. Daar's 3 jelly dots. Nou moet ek en jy dit deel. Dink jy elkeen gaan meer as 1 kry? Kom ons kyk. 1 vir jou, 1 vir my. O, gits hier, daar's net 1 oor. So 3 is 'n onegalige nommer. Hy kan nie mooi opdeel tussen ons 2 nie. Sien julle? Kom ons doen dit weer. Daar's nommer 3. 1 vir jou, 1 vir my. Wat van hierdie een? Wie gaan hom kry? Ons kan hom nie vir 1 gee nie, want dan is dit onregverdig. So hierdie getal is 'n onegalige getal. Kom ons vat 4 jelly dots. Kom ons kyk of ons 4 jelly dots kan deel tussen jou en tussen my. 1 vir jou, 1 vir my. 1 vir jou, 1 vir my. Dis dit. Niks bly oor nie. So 4 kan ek maklik deel tussen ons 2. Baie mooi. Goed. So 'n egalige nommer kan jy deel tussen 2 maatjies. 'n Onegalige nommer kan jy nie deel nie, dan gaan altyd enetjie oorbly. OK maatjies, so juffrou wil hê jy moet met jou getalle lyntjie bietjie oefen. So jy moet daar staan. Kom ons vat net 1 jelly tot om te spring. Kom ons sê jy staan op 7. Dan sê ek, OK maatjies, spring 2 keer reg. Spring 2 keer na daai kant toe asof jy 2 by kry. Kom ons spring. 1 2. Waar's ek nou? By 9. Kom ons spring 3 keer hierdie kant toe. So ons gaan maak of ons 3 wegvat. 1 2 3. Nou as ek by 6. Goed. Kom ons spring 1 keer regs, 1 keer neer. So jy het nou 6 jelly dots, jy gaan 1 by kry. 1. Hoeveel kry jy nou? Hoeveel het jy nou? 7. Baie mooi. Dan gaan ons weer laaste keer die kant toe spring. Kom ons sê jy het 7 jelly dots, maar jy eet 3 van hulle. Kom ons spring 3 keer. 1 2 3. Ek het 7 gehad. Ek het 3 opgeëet. Waar hoeveel het ek nou? 4. Dis hy. So ek het dit minder geraak. Ek het die kant toe gespring. Minder die kant toe, meer daai kant toe. Ekskuus, ek sukkel om te wys daai kant toe. OK. So maatjies, jy kan lekker met jou getalle lyntjie bietjie speel. Jy kan ook vir mamma wys, vat 'n paar jelly dots of 'n paar smarties en dan sê jy, mamma, ons gaan kyk of ek hierdie kan opdeel tussen jou en my. En ons kyk of daar enigiets oorbly. As daar iets oorbly, is dit onegalig. As daar niks oorbly nie, is dit egalig. OK maatjies, geniet dit hoor. Bye bye.